Goeiemôre. Hoop jy het lekker geslaap. Johan Els met die gedagte vir die dag uit Exodus 3 vers 14. Moses staan daar by God. En Moses sê, ek wil nou afgaan en vir hierdie klomp Israeliete wat halstarrig hieronder is, sê, wie gee my die opdrag? En dan sê God, ek is wat ek is. Is my naam. God maak hom bekend met 'n werkwoord, nie 'n selfstandige naamwoord nie. Nie 'n naamwoord nie. Ek is, of 'n persoonlike naamwoord nie. Ek is wat ek is. 'N werkwoord in Exodus 3 vers 14 wat sê ek is aktief, kreatief, innoverend, teenwoordig, besig. En ek en jy kan het sê, in suidelike Afrika sit moeilike dae, kan ons op God vertrou. As God sê hy is wie hy is. Hy is aktief, kreatief, innoverend, teenwoordig, besig. Ek is die God wat jy kan vertrou deur die genade van Jesus Christus in moeilike tye.